Goeiemôre my mooi mense. Weet julle vandag, né? Vandag wil ek praat oor die feit dat ons luister. He. Ek lees vanoggend in die Bybel die stuk waar Jesus sy disippels vertel van die foute wat hulle gaan maak en die dinge wat hulle gaan doen. En natuurlik baie kere wanneer jy vir mense vertel van hulle foute of vertel van dinge wat gaan gebeur en dis eerlik en waar, dan stry hulle met jou. Nou die wonderlike ding wat Jesus gedoen het, hy het nie teruggestry nie. Hy het maar net die raad gegee en die waarheid gepraat en het dit daar gelos. Hy het gekarring nie, hy het dit nie geherhaal nie. Het dit een keer gesê met liefde. En ek dink baie kere moet ons iets sê een keer uit liefde uit en dit daar los. En as die persoon die fout maak, laat hulle dan leer uit daardie fout uit self. Jesus het ook nie na die tyd gesê dat ek het vir jou gesê nie. Jesus het gesê ek weet dit gaan gebeur en ek weet jy gaan die fout maak, maar ek is nog steeds lief vir jou. So die eintlike ding was dat Jesus wil gehê dat jy moet self leer. Hy maak jou bewus van dit. Hy maak jou bewus van die pitvalle. En hy sê vir jou al val jy, is oukei. Solank jy weer opstaan. So vandag, my mooi mense, ek dink dit kom in ons lewens ook voor. As baie kere wat mense vir ons goed sê. Is baie kere wat ons ouers en mense wat ons voor lief is, karring op ons. En dit is soms moeilik wanneer iemand iets herhaal. Wat soms is dit maar net dat ons moet leer uit daai fout uit en beter word. Mooi bly, my mooi mense.